Goeiemiddag kinders, dit is story tyd. Vandaagse story gaan oor skilpad en sy dop. Sê my, weet julle hoe lyk 'n skilpad? Skilpad het 'n swaar dop en hy is maar stadig. Skilpad het elke dag gekyk hoe vinnig die ander diere kan hardloop, die hasie en die bokkie. En dan het hy gesê, dit is nie regverdig nie. Ek wens ek kon ook so vinnig hardloop. En skilpad het gedink en gedink en sy kop gekrap. Toe sê skilpad, my dop is die probleem. Die dop is te swaar. Toe klim skilpad uit sy dop uit. En hy het sommer so lekker lig gevoel. Paar strekoefeninge gedoen en daar hardloop skilpad. Met die paadjie af en hy roep, kyk hoe vinnig hardloop ek, jippie! En toe kom skilpad so om die hoek en hy hardloop amper binne in 'n groot swart hond in. En die hond sê, woef! En hy wys sy tande. En skilpad dink, hierdie hond wil my byt. En hy draai om en hy hardloop weg van die hond af en die hond is agterna. Woef, woef, woef! En toe is daar een groot klip en skilpad kruip toe vinnig achter die klip weg en gelukkig hardloop die hond toe voorbij. En skilpad sy haartjie klop, toef, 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 toef. En hy dink by homself, sjo, dit was amper. En na die hond weg is, toe kom skilpad weer uit en hy stap verder en hy begin weer sing. En hy begin weer lekker hardloop. Skielik hoor hy 'n kruis geluid in die lug. En hy kyk op. Daar is 'n groot arend wat reg afduik op skilpad met sy groot klauwe. En skilpad swenk so net voor die arend omgryp na die een kant toe. En hy hardloop so zigzag. En hy is moeg gehardloop, van die arend is al agter hom aan, en gelukkig sien hy, hier is een dooie boomstomp, met een groot gat in, en hy spring daar in die gat in. Nou kan die arend nie vir hom vang nie. En sy hartjie klop so, toef, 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 en hy sê, sjoe, dit was amper. En hy wacht toe tot die arend wegvlieg, die arend gee toe moed op naderhand, toe klim hy weer uit die boomstomp uit. Nou voel skilpad nie meer baie gelukkig nie. Hy begin sy dop nou mis. En skielik hoor hy groot donder weer, tada! En toe begin het reën. Groot druppels, harde reën. Skilpad besluit toe om terug te gaan na sy dop toe. En hy stap toe terug waar hy die dop gelos het en hy klim toe terug in die dop in. Lekker snoesig en warm en veilig. En skilpad dink toe vir homself, ek is 'n skilpad. Ek hoef nie so rond te hardloop soos hierdie ander diere nie. En van daar af sê hulle het skilpad nooit weer uit sy dop uitgeklim nie. En dis dieselfde met ons mense. Julle moet gelukkig wees met hoe die Here julle gemaak het. Want God is lief vir julle en hy het julle na sy beeld gemaak. Ons moet nie probeer om soos ander mense te wees nie. As almal nou precies dieselfde was, dan sou die lewe baie vervelig gewees het. Okay, dankie.